12 Augustus. Laat ons in die kruis van Christus roem. Ons moet net in die kruis roem. Maar wat my betref, mag ek nooit roem nie, behalwe in die kruis van ons Here Jesus Christus, deur wie die wêreld vir my gekruisig is en ek vir die wêreld. Galasiërs 6 vers 14. Die kruis van Christus. Hoeveel besef wat dit waarlik is? Hoeveel bestudeer dit en ken die ware betekenis daarvan? Daar kon nooit 'n Christen in ons wêreld gewees het sonder die kruis van Christus nie. Verwerp die voorbeelde van die wêreld. Hou op om die sogenaamde groot manne te verheerlik. Vergeet die heerlikheid van alles behalwe die kruis van Christus. Paulus het gesê, maar wat my betref, mag ek nooit roem nie, behalwe in die kruis van ons Here Jesus Christus. Laat almal, van die hoogste tot die laagste, verstaan wat dit beteken om in die kruis van Christus te roem. Daardie kruis moet dapper en manlik gedra word. Christus het verklaar, as iemand agter my aan wil kom, moet hy homself verloon en sy kruis opneem en my volg. En aan almal wat gewillig is om dit op te neem en dit agter Christus aan te dra, is die kruis 'n pand van die kroon van heerlikheid wat nooit kan verwelk nie. Dit is die hoogste wetenskap wat ons kan leer, die wetenskap van verlossing. Die kruis van Golgotha, as dit reg beskou word, is die ware wysbegeerte, rein en onbevlekte godsdiens. Dit is die ewige lewe vir almal wat glo. Dit moet deeglik, reël op reël, gebod op gebod, hier 'n bietjie, daar 'n bietjie, op die verstand afgedruk word. Dat die kruis van Christus nou nog net so doeltreffend is as in Paulus se tyd, en hulle moet dit net so goed verstaan soos die groot apostel dit self verstaan het. Weet dit, dat die enigste ding waarin u met veiligheid kan roem, dit is wat vir u die poorte van die Godstad sal oopstel. Leer uit die woord van God hoe om karakters te vorm wat geskik sal wees vir die land waarna u soek. Onthou dat ons Christus aan mekaar moet voorhou en dat die kruis van Christus alles wat in Adam verlore is, ten volle aan elke gelowige siel herstel.